Deborah, jy het al verskeie interessante werke gehad as assistent vir 'n reisende poppespeler, Engels lektor, boekredakteur by Kalahari.net en tans as jy kopieskrywer. Jy het ook al 'n digbundel publiseer. Jy kan nou ook byvoeg romanskrywer. Maar watter van die werke het jou die meeste bevrediging gegee? Sonder twyfel die assistent vir die rondreisende marionettemeester, omdat dit net baie meer improvisasie behels het. Het was net nie so gestruktureerd nie. Ek is maar 'n sigeuner in wese en elke dag was 'n skoon blad. Jy reis rond, kom op 'n plek, slaan op, gee 'n show en jy maak die storie op soos wat jy aangaan. So waar in belangrikheid plaas jy dan jou skryfwerk? Goed, in hierdie stadium uiteindelik beskou ek dit as die belangrikste. Ek dink dit is eintlik maar waarvoor ek op die aarde is om te skryf. Dit is net so stryd om dit te kan doen, omdat 'n mens die rekenings moet betaal. En as jy nog gaan voortplant het, ook soos ek, dan het jy baie verpligtinge en jy moet baie hard werk, net om aan die einde van die maand die aftrekorders te kan betaal. So, dis baie moeilik om tyd te kry om te skryf, en ek weet nie, daar is min mense wat 'n lewe daaruit kan maak, maar dit is altyd ideaal en dit is wat ek moet doen. Ek weet dit en dis wat ek wil doen. Ek kry baie min tyd om te skryf, ongelukkig, want ek het alweer my laaste werk, het ek ook opgeskop as kopieskrywer. Dit het net te ondraaglik geword, al die vergaderings met kliënt, en niemand is ooit tevrede nie, jy voel later onkreatief en ontaalvaardig. So ek het daar uitgestorm en sedertdien doen ek weer vryskutwerk. En wanneer ek vryskut begin, ek voel ek altyd, ek kan vir geen job, nee, dankie sê nie, ek moet alles aanvaar, laai my bord heeltemal vol, en daar is net altyd 'n deadline wat wag, so jy kan nie gaan sit en skryf nie. Dis 'n groot probleem. Marieke het ek geskryf in 2 maande nadat ek afgelê was en nog 'n darme uitbetaling in 1 maand se salaris gekry. So ek het die luxe gehad en dit was min of meer in 2 maande. So as iemand dalk hierdie kyk of hoor en daaraan dink om my te borg vir 2 maande, sal dit gaan wees. Die volgende boek. Jou digbundel A See-Through Suitcase was in Engels. Hoekom het jy eerste in Engels publiseer? Ek het vir jare, vanaf ek 'n kind was, net Engels geskryf, as ek kreatief skryf, selfs briewe. Ek het myself as kind geleer om Engels te lees, van baie kleins af. Dit het maar net my verbeelding aangegryp, en ek wou 'n eie wêreld vir my skep, wat nie so werklik soos die werklikheid is nie, en Engels was nou maar die taal daarvan, dit was bietjie eksoties. So ek het net Engels gelees as kind, amper net Engels, en toe ek begin skryf het, dit was net vir my meer digterlik en vloeiend, minder alledaags seker as Afrikaans. Later in my lewe, na my 40s, het ek Kaap toe verhuis en Afrikaanse skrywers leer ken en begeester geraak met die milieu en trots begin raak op Afrikaans. Ook 'n belangrike ding was toe ek by Litnet begin werk het en ook vir hulle begin skryf het, het ek myself gedwing en geleer om in Afrikaans te skryf. Het was aan die begin baie moeilik, want ek moes baie keer vertaal, 'n idee of 'n metafoor kom net in Engels tot my. Maar dit is nou al baie beter, ek het my nou geleer en ek geniet Afrikaans en die moontlikhede daarvan baie. Die verwysings in Marieke se laaste dans, na dinge soos die Naspersgebou en Koos Becker, laat die leser vermoed dat daar dalk ook in hierdie roman 'n paar ervarings uit jou eie lewe beslag gekry het. Is dit so? Die leser sal maar self moet besluit. Ek is nogal exhibitionisties en ek deel baie maklik, maar ek het 2 dogters, opgeskote dogters, wat hulle baie skaam vir my, en ek het streng instruksie om te sê dis suiwer fiksie, maar hulle kan maar self besluit. Ek dink in elk geval alles wat nie autobiografies is nie, is leuns. So mens, dit is maar wat jy het waarmee jy kan werk, en alles wat jy skryf is 'n emosionele autobiografie ten minste. Wat het jy laat besluit om Marieke de Klerk as onderwerp of tema vir jou roman te neem en haar so te fiksionaliseer? Die idee het hom absoluut opgedring aan my. Dit was, sy het letterlik by my gespook. Dit het my so ontstel en gepla, haar sinnelose dood. Sy was nie 'n figuur wat ek regtig mee identifiseer nie. Nie die soort vrou wat my rolmodel is nie. Maar dit was vir my so verskriklik haar dood, en dit daar nie regtig 'n haan gekraai daarna nie, of nie vir baie lank nie. So sy het by my bly spook. En toe het ek nou maar daaroor geskryf. Ek het dit toe maar
Ek het haar toe maar toegelaat om te spook en uit te spook. So, sy het dit my man net baie gepla. Wat wil jy volgende aanpak? O, ek het ons gesê, ek wil baie graag gelees word en daarom wil ek een misdaadroman skryf volgende. Ek hou baie daarvan om misdaadromans te lees, vooral die wat baie goed geskryf is en my gunsteling onlangs was Stieg Larsson. So is allemaal wereldwijdse gunsteling en ek wil min of meer iets in die lijn doen met excentrieke, quirky karakters, met baie om die lyf en dan ook net absolute naalbyt spanning wat laat omblaai, een lekker dik boek en een reeks miskien, dit is nou waarin ek mik. Dan voel ek mens kan al jou ander talente, miskien as jy dit talente wil noem of aanlegte, inspan daarvoor die satire, humor, erotika, wat ook al. Dit gaan seker moeilik wees om een komplekse storyline uit te dink, want dit moet een mens dan maar net doen en dan kan jy maal gaan, so dit is wat ek volgende wil doen.